Ik gloor en God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die heelal. Ik gloor en Jesus Christus, God se enigste, ons Redder en Verlosser, Hy is heilig. Goeiemôre almal, dit is woensdagoggend. Dit is so goed om die oggend saam met jou te begin. As ek kyk, dan is ons sommer al 'n lekker groepie wat by mekaar is. Ek wil ek sien volgende skoos hier so, en Niels en Kathy en Alexa, Bennett, dan die Veronica, Leonie, Seret, Henry. Dis lekker om elkeen van julle te sien en om hallo Gerard om die dag so saam met julle te kan begin. My kyk voel nie lekker nie, ek het die waterkant om hom te vat nie. Leaakie is ook hier langs my, sy kan gauw inloer en sy kan waai, sy eet al pap hier langs my. En ons gesels vanoggend oor die vrug van die gees. Jy het dalk gesien dat dit die tema is van vanoggend. En ek wonder sommer by jou, hoe dink jy oor die vrug van die gees? Wat is dit wat jy dalk, hoe dink jy daaroor? Ek weet dat die vrug van die gees baie keer gesê word, is die kenmerke van 'n gelowige, dis hoe gelowiges optree, dat ons onsself kan meet daaraan, amper soos die type van riglyn wat daar gestel word. Maar vanoggend toe ek hiervoor voorberei, en ek lees Galasiërs 5, toe sien ek dat, ek glo dat vanoggend hierdie gees vir my, sommige gelei hiervoor. As ek Galasiërs 5 se begin lees, en ek het nie die boodskap vir jou van die begin af, of Galasiërs 5 van die begin af opgesit nie, dan sien ek die opskrif sommer aan die begin is, Christus maak julle vry van die slawejuk van wetsonderhouding. En dan weet ek dat daai boodskap net so van toepassing is op ons, en dat die vrug van die gees nie 'n nuwe slawejuk van wetsonderhouding is nie. Dit sou tog heeltemal teenoor mekaar staan om te sê ons los die een slawejuk vir die ander slawejuk. En dit voel asof die Here vir my 'n klomp tekste rondom die vrug van die gees en vrug dra en bome wees sommer op my hart gedruk het wat ek vanoggend saam met jou wil lees. So ons gaan lywige gedeeltes uit die Bybel uit lees. Maar ek wil vir jou vra wat gebeur in jou gees wanneer jy dink aan vrug, wanneer jy hierdie lees. So, terwyl jy saam met my lees, wil ek vir jou vra, as jy iets raak sien van wat beteken vrug van die gees, wat beteken dit om vrug te dra, om het sommer so te deel in die kommentaarboksie en dan kan ons daaroor gesels en dan sal ek vir jou sê wat ek uit die gedeeltes lees. Die eerste gedeelte wat ek vir jou wil lees vanoggend is Psalm 1 van vers 1 tot 4. Gelukkig is die mens wat nie loop volgens die raad van goddeloses of staan op die pad van sondaars of sit in die vergadering van spotters nie. Hy vind egter sy vreugde in die gebooie van die Here en oordink sy voorskrifte dag en nag. Hy is soos 'n boom geplant langs waterstrome, wat vrugte dra op die regte tyd. Sy blare verwelk nie, en alles wat hy doen, is hy voorspoedig. Maar dit geld nie vir die goddeloses nie. Hulle is soos kaf wat die wind verstrooi. Alexa sê, vrugte groei net soos die gees. Nou ek wil daai so klein rukkie vir jou langer oplos as jy dalk weer 'n keer daardeur wil lees. Maar ek hoor wat Alexa sê en ek dink dis 'n belangrike ding wat ons vanoggend kan hoor is
Vrug is die gevolg van lewe en is die gevolg van groei. So ek het altyd vir belydenisklasse gesê, ons sê nie ek het 'n suurlemoenboom hier buitekant of dalk het jy heerlike vrugtebome in jou erf, ons beplan om vrugtebome te plant. 'N Vrugteboom, as 'n vrugteboom water kry en geplant is in die regte grond, dan hoef 'n vrugteboom nie so te gaan om vrug te dra nie. 'N Vrugteboom hoef nie hard te probeer nie. 'N Vrugteboom hoef net 'n vrugteboom te wees. 'N Appelboom hoef net 'n appelboom te wees en dan gaan hy appels dra. 'N Suurlemoenboom hoef net 'n suurlemoenboom te wees en hy gaan suurlemoene dra. Dis die gevolg van lewe. Vrugte groei, soos die gees groei, sê Alexa. Dis die gevolg van groei, is vrug. En dan is hier 'n volgende gedeelte wat ek vir jou wil lees. En sonder dat ons beplan het, en sonder dat ek gedink het dat dit gaan gebeur, het hierdie gedeelte die afgelope tyd keer op keer opgeduik. Soveel so dat ek vanoggend nie nodig gehad het om dit in te trek nie, want ek sien dit lê nou al hier. En ons verwys weer en weer en weer hierna. En dis die gedeelte in Esegiël. Esegiël wat 'n beeld gesien het van die tempel en dat daar 'n rivier uit die tempel uitkom. Maar hierdie rivier was vreemd gewees, want die rivier het vlak begin by die tempel en soos wat hy verder gegaan het van die tempel af, het hy al hoe dieper geraak en op die ou einde het hy die dooie see lewend gemaak en daar was visse in gewees en daar was dit was 'n lewende rivier gewees wat uit die tempel uitgeloop het. Iets wat voorheen dood was, was lewend. En ons het nou al gekyk toe ons sê die gees is water en ek onthou spesifiek daardie oggend het ons gepraat oor hoe hierdie rivier wat uit die tempel uitkom water is en lewend is en Openbaring, en ek het nie die Openbaring teks ingetrek vanoggend nie, verwys ook hierna. Maar ek wil vir jou gou die gedeelte uit Esegiël 47 vers 12 ook lees. Esegiël 47 vers 12 sê, weerskante op die wal van die stroom sal allerlei vrugtebome groei. Hulle blare sal nie verlep nie en hulle vrugte sal nie opraak nie. Hulle sal elke maand vrug dra, want die stroom se water kom uit die heiligdom. Die vrugte sal daar wees om te eet en die blare om genesing te bring. So jy hoor dat hierdie stroom, jy sien jy die prentjie van die stroom wat uit die tempel uitgaan en weerskante van hierdie stroom is daar vrugtebome geplant. En hierdie vrugtebome se blare sal nie verlep nie. En ons het mos nou net gehoor in die blare is daar genesing. Hulle vrugte sal nie opraak nie. Hulle sal elke maand vrug dra, want die stroom se water kom uit die heiligdom uit. So wat ek hier leer is ander bome is geplant in gewone grond en is uitgelewer aan seisoene en aan sporadiese reën. Dis waar hierdie bome vandaan kom. En sekere seisoene is daar reën en ander seisoene is daar nie reën nie. En daarom dra hierdie bome vrug net in sekere seisoene. Maar die bome wat geplant is langs die stroom van die gees, langs die lewende water, hierdie bome dra reg deur die jaar vrug, want hulle is nie uitgelewer aan seisoene nie. Hulle is ingeplant in die gees, ingeplant in die lewende water, en daarom kan hulle die heel jaar vrug dra. En dan wil ek vanoggend, en dis 'n lang gedeelte, ek wil vanoggend Galasiërs 5 vers 16 tot 24 ook met jou deel. Dis nou hierdie gedeelte wat gaan oor die vrug van die gees en ek wil nie net die een versie aanhaal wat die vrug van die gees in het nie. Ek wil die hele gedeelte vir jou lees en jy kan in jou agterkop hou alles wat ons nou al gelees het vanoggend en op grond daarvan kan ons leer wat beteken die vrug van die gees. Ek sê, laat julle leefstyl eerder deur die gees bepaal word. Dan sal julle glad nie aan die begeertes van julle sondige geaardheid toegee nie. 'N Mens se sondige geaardheid wil dinge doen wat teen die gees is. En die gees wil dinge doen wat teen jou sondige geaardheid is, want hulle is mekaar se vyande. Julle kan dus nie sommer maar net alles doen wat julle wil nie. Maar as julle deur die gees gelei word, is die wet nie meer julle baas nie.
Die dinge wat ons sondige geaardheid ons laat doen is bekend. Seksuele sondes, onreinheid, losbandigheid, afgoderij, towerkunst, vijandigheid, ruzie, jaloezie, woede, selfsugtige ambitie, verdeeldheid, partijskappe, afguns, dronkenskap, wilde partijkies en al sulke dinge. Ek herhaal my vroere waarskuwing oor hierdie dinge. Wie sulke dinge doen, sal nie as erfgenaam deel hê aan Godse koningsheerskappy nie. En dan gaan ons verder lees. Maar die vrug wat die gees voortbring, is liefde, en ou kan amper sê liefde dubbelpunt, nee, die vrug wat die gees voortbring is liefde, dubbelpunt. Wat is liefde? Vreugde, vrede, geduld, vriendelijkheid, goedheid, getrouheid, sagmoedigheid en selfbeheersing. Teen sulke dinge is daar nie 'n wet nie. Maar die wat aan Christus Jesus behoort, het die hartstogte en die begeertes van hulle sondige geaardheid gekruisig. Ons lewe deur die gees. Daarom moet die gees ook ons leefstyl bepaal. Ons moet nie te veel van onsself dink, mekaar irriteer of op mekaar jaloers wees nie. En dis hierdie gedeelte, hierdie laaste gedeelte, wat ek vanoggend vir jou weer wil beklemtoon, ons lewe deur die gees. Ons sondige begeerte, ons hartsogte, is saam met Christus gekruisig. En dalk kan jy dit vanoggend net bely. Dalk dink jy aan jou eie lewe en jy sien raak dat daar 'n klomp van hierdie vrug is wat jy nie raak sien in jou lewe nie. Jy sê dalk vanoggend, Here, ek sukkel met geduld. Here, ek sukkel om selfbeheersing toe te pas. Dit is vir my moeilik. En ek hoor vanoggend dat ons kan sê, Here, maar ek wil net eerstens kom en dalk wil jy dit vanoggend saam met my doen en ek wil bevestig, Here. As ek voor daai yskas staan, selfbeheersing is deel van die vrug van die gees en die gees is in my. Dis reeds gekruisig saam met Jesus, my sondige geaardheid. As ek vanoggend voel asof ek verlei word, asof my oë begin dwaal in my huwelik, asof ek partijskappe en verdeeldheid en woede en risie en al die goeders, dat ons vanoggend kan sê, Here, ons sondige geaardheid is gekruisig. Here, ons is vanoggend aan U verbind. Ons lewe nie meer deur onsself. Dit is die gees wat deur ons lewe. Laat jy dit vanoggend oor jou lewe kan bely. En dan wil ek saam met jou vanoggend net so 3 gewaarwordinge deel wat ek leer uit hierdie 3 gedeeltes. Die vrug van die gees is nie ons wat harder probeer nie. Die vrug van die gees is die resultaat van ingeplant wees langs die rivier van die gees. En dan verander die gees ons. Die gees verander ons van binnenkant af. So eers, ons al baie keer, ons is nou bezig met Divorce Care for Kids. En met Divorce Care for Kids sien ons dat daar kinders is, die kinders seer op verskillende maniere na buitenkant toe laat kom. Nee, so ons sien dat as ek verwerping beleef, dan maak dit dat ek dalk 'n sekere houding inneem en op 'n sekere manier optree. Of as ek seer beleef het in my verlede, dan maak dit dat ek op 'n sekere manier optree. Dan tree ek dalk op met woede of agressie of om depressie, om heeltyd huilerig te wees, om dis hoe die kinders hierdie seer wat in hulle lewe gebeur het, op 'n manier na buitenkant toe laat kom. En die gees kom, en die gees kom maak my heel aan my binnenkant, so die gees kom, leer my om te vergewe, leer my om aanvaarding by God te ervaar, leer my om heel te raak, leer my om ingeplant te wees by die stroom van die gees, by die stroom lewende water. Dit verander my aan die binnenkant wanneer ek heel word, en dis 'n proses. Dis 'n proses, dis nie 'n oombliklike ding nie, dis 'n proses wat gebeur. Ek verander, dag vir dag word ek vernuwe, sê die Bybel, en dan begin ek hierdie vrug in my lewe voortbring. En hierdie vrug, sy gevolg is uiteindelik dit wat ons net al gesê het, ons kry nie ons water van seisoene nie, maar ons water is uit 'n konstante
stroom van die Gees. En dit bevry ons van ons eie, ek moet harder probeer, ek moet harder probeer, ek moet harder probeer, ek moet harder probeer, na ek word heel by die voete van Jesus. Ek word heel deur die Gees wat in my is. Dit verander my binnenkant en uiteindelik dra ek vrug. En dis waarvoor ek vir jou bid vanoggend. Ek bid vir jou vanoggend dat jy die vrug van die Gees so in jou lewe sal beleef. Ons kon vanoggend nou nie aan die gesprek deelneem soos ek gehoop het nie. Maar wanneer jy hierdie luister vanoggend, wil jy nie kommentaar lewer en net sê wat jy hoor uit die tekste vanoggend uit, wat spreek tot jou en wat maak jou ook vry vanoggend nie. Mag jy vandag op hierdie woensdag 'n geseënde dag hê.